Goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Het julle lekker geslaapies? Prys die Here man, prys die Here vir hierdie sonskyndag, hierdie hittige dag, hierdie warm dag wat koning Jesus vir my en vir jou gegee het. Is jy dankbaar vir daardie dag? Maar kom ek en jy sê gou vir die Here dankie. Here, dankie vir hierdie wonderlike dag. Die voorreg om rondom hierdie tafel te kan sit, die voorreg wat ons het, Here, om na u woord te kan luister, die woord in te neem, te kan eet en te kan drink, Here. Here, seën elke boetie en sussie wat saam met ons om die tafel sit. Seën elkeen wat verdiep hulle daarin, Here, en sê maar ek het honger. Here, maar vergewe elkeen van ons sondes asseblief, Here Jesus, en lei u ons vandag in hierdie wonderbaarlike dag wat u ons gegee het. Ek bid dit in koning Jesus. Nou my boetie en my sussie, gaan dit goed met julle? Man, prys die Here, is weer lekker om vanoggend saam met julle te kan wees, saam met julle te kan praat. En wie wat ek, die Here het vir ons 'n mooi woord van vandag. Jy sien, dit gaan ons alles, ons wil alles op ons eie doen. Maar het jy geweet, Jesus het niks op sy eie gedoen nie. Jesus het alles deur sy Vader gedoen. So moet ek en jy ook deur die Vader ons dinge aanpak. Maar kom ons lees gou Johannes 5. Maak oop jou Bybel daar. Het jy 'n Bybel? Maak hom oop. Johannes 5 vers 19. Hy sê, Jesus het toe geantwoord en vir hulle gesê, voorwaar, ek sê vir julle, die Seun kan niks uit homself doen, tensy hy die Vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen, dit doen die Seun ook net so. Halleluja! Onthou julle toe jy nog klein was en jonk was, en toe daai jare het hulle gesê, my pa ry 'n Ford, so ek moet 'n Ford ry. My pa stem vir die KP, ek moet vir die KP stem, of vir die NP stem, of wat ook al. Dit wat papa doen, moet ek ook doen. Maar ek wil vandag vir jou sê, Jesus kon niks doen, alvorens sy Vader hom net nie gewys het om te doen nie. Hoe om hom te doen nie, hom te gelei het nie. So dit is wat die Here vir my en jou wil leer. Hou op om dinge op jou eie te wil aanpak. Hou op om jou dinge te doen soos wat jy dit wil doen. Kom in kontak met koning Jesus. Kom in sy wil. Want as hy vir jou sê, voorwaar, ek sê vir julle, die Seun kan niks uit hom, hoor net, die Seun kan niks uit homself uit doen nie. Die Here sê vir my en jou vandag, ons kan niks uit onsself uit doen nie. Hoekom nie? Want ons moet deur die Vader. Hy sê dan vir ons verder in Johannes, hy sê, ek is die weg, ek is die waarheid. Niemand kan na my Vader gaan behalwe deur my nie. So ek en jy moet deur Jesus werk om by die Vader uit te kom. So wat het Jesus gedoen toe hy die vermeerdering van die brode gemaak het? Hy het opgekyk en hy het sy Vader gedank. Toe hy sy Vader dank, toe die wonderwerk plaasgevind. En dis hoe die wonderwerk in jou lewe gaan plaasvind. My boetie en my sussie, hou op om die dinge op jouself te vat. Hou op om te sê, ek sal dit so doen, ek sal. Wie wat raadpleeg koning Jesus. Vra vir hom, Here, lei u my hierdeur, laat u wil geskied. Hy sê, voorwaar, ek sê vir jou, die Seun kan niks uit homself doen nie, tensy hy die Vader dit sien doen het. Wat het Jesus, hoeveel voorbeelde het Jesus op hierdie aarde vir my en jou gedoen? Hoeveel het ons raak gesien wat hy doen? Kan ek en jy dit doen? Neem ek en jy dit in? Het ons gesê, Here, dit is ons passie, dit is wat ons wil doen. Here, ek wil ook bid vir siekes, ek wil die gees van onderskeiding hê, Here. Ek wil, Here, ek wil gees van profesie hê. Ek wil dit hê, Here, maar die Here het dit, Jesus het dit gedoen. So wanneer jy dit aanvra, moet jy kan sê, Here, maar ek het u gevolg, ek het gesien wat u gedoen het. Petrus en Johannes het gekom en gesê, goud en silwer het ek nie, maar dit wat ek het, kom gee ek vandag vir jou in die naam van Jesus. So wat gaan jy doen vandag? Hy sê verder, vers 20, want die Vader het die Seun lief en toon hom alles wat hy self doen. Jesus het alles gedoen wat sy Vader gedoen het. Sy Vader het hom nie goed laat doen wat hy nie gedoen het nie. So die Vader het die voorbeeld gestel vir sy Seun. Is dit nie die voorbeeld wat ek en jy in die wêreld moet gaan doen nie? Moet ek en jy nie ons geloof gaan uitleef nie? Geloof sonder werke is dood. Moet ek en jy nie dit gaan doen nie? Is dit nie tyd dat ek en jy regtig gaan stil raak by koning Jesus en sê, Here, lei u my nie? Gees van God, wat ek u stem hoor, vertel my hoe en wat ek moet doen nie? Maar hoeveel mense reik jy uit? Hoeveel mense reik jy uit? Hoeveel mense bid jy vir? Hoeveel mense seën jy? God sê ek het jou self geseën, selfs gesalf. Hoeveel mense het jy al gesalf? Wat se salwing dra jy op jou lewe? Is jy gereed? Is jy gereed om hierdie woord te vat om te sê Here, ek kan niks uit my eie uit doen nie, maar ek kan dit alles doen deur U. Here, ek het U gesien wat U gedoen het toe U op die aarde was. Daarom is dit my passie om dit te doen, Here. Is jy bereid om dit vir die Here te sê? Voorwaar, ek sê vir julle, die seun kan niks uit homself doen nie, niks. En sy antwoord hy hom, tensy hy die Vader dit sien doen het. Wat het jy in jou lewe gedoen wat Jesus vir jou gedoen het? Wat het jy gaan uitleef? Here, dankie vir hierdie awesome woord. Dankie vir die voorreg om net te verdiep. Here, hier waar U sê, ons kan niks doen alvorens ons nie gesien het wat U gedoen het. Die Here, en U het alles gedoen. Dooi is opgewek. U het genesing laat plaasvind. U het beendere laat groei. Verlamdes het gesond geraak. U het honger, mense wat honger is, voedsel gegee. U het al daai dinge gedoen, Here. Ons het dit gesien. Maar Here, het ons dit ingeneem. Because I only got my way and I want to do it my way. Otherwise it is the highway. No, Lord, it must be your way. Here, keer ons, Here, keer ons. Want ons is besig om lelik op te mors. Hier waar die woord ons waarsku. Voorwaar, ek sê vir julle, die seun kan niks uit homself uit doen nie. Ek kan niks uit myself uit doen nie, Here, want dit moet alles deur U gaan. U wil moet in my werk. Here, seën elkeen wat luister, seën elkeen wat kyk. Lei U hulle, Here, dat hulle sal ingryp in hierdie woord van U koning Jesus. O Here, laat ons hierdie mombakkies wat afval, dat dit die ware beeld is wat na vore kom. Abba Vader, ek maak ons toe onder U bloed. Ek seël ons af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Dis my gebed in koning Jesus. Amen en amen. Boeta Susan, skrap jou eie wil. Jy kan niks uit jou eie uit doen nie. Laat Jesus dit doen. Lief julle baie.